Goeiedag graad 12 leerders, welkom by vandag se geografieles. My naam is Rina van Heerden en hierdie les word aan jou gebring deur die Noord-Kaapse Departement van Onderwys in samewerking met Pakama Navorsing en Ontwikkeling. Vandag se les handel oor vraestel 2 voorbereiding en onthou vraestel 2 bestaan uit nedersettingsgeografie, ekonomiese geografie en dan die kaartwerk deel. Goed, aan die einde van hierdie les behoort jy voorbereid te wees vir vraestel 2 vir die eindeksamen en die voorbereidingseksamen. Ons stel voor dat jy alreeds teen 8 uur by die eksamen lokaal is. Onthou, jy moet jou skryfbehoeftes saamvat. Wat 'n blou pen is, 'n skerp potlood, 'n 30 cm liniaal as jy iets moet meet, 'n gradeboog en 'n sakrekenaar. En ook, moenie vergeet om 'n uitveer te vat nie, jy moet al die merkies op die kaart na die tyd uitvee. So onthou om daai goedjies in jou sak by jou te hê. Vraestel 2 handel oor nedersettings en ekonomiese geografie. So ek gaan nou vir jou gou wys die vraestel 2 se uitleg. Hy tel uit 150 punte. Jy skryf 3 ure lank en hy bestaan uit vraag 1, vraag 2 is afdeling A en vraag 3 is afdeling B. Ons stel voor dat jy min of meer 1 uur aan vraag 1 spandeer. Vraag 1 handel oor nedersettingsgeografie. Hy tel vraag 1 tel 60 punte, so dis 60 punte, nedersettingsgeografie. Vraag 1.1 en 1.2 is of 7 of 8, maar in totaal tel vraag 1.1 en 1.2 tel 15 punte, maar dis 15 kortvrae. Dan kan jy 3 subvrae verwag, elkeen van 15 punte elk. Dit gaan nie oor klimaat en weer nie, dit gaan oor nedersettingsgeografie, soos ons daar aangedui het. Dan in vraag 1.3, 1.4 of 1.5 kan daar 'n paragraafvraag wees uit een van die 3 subvrae hierbo. En baie belangrik is, onthou 'n definisie is 2 punte. Vraestel 2 se uitleg, nog steeds 150 punte. Vraag 2 stel ons voor, jy spandeer die volgende uur aan hierdie vraag. Hy bestaan uit ekonomiese geografie, ook 60 punte. Die eerste, dis nie 1.1 ekskuus, dis 2.1 en 2.2 is elk 7 of 8 punte. En dis jou kortvraag wat altesaam 15 punte gaan tel. As die 1 7 is, as 2.1 7 is 2.2 8. Of dit kan andersom wees. Dan kry jy weer 3 subvrae wat handel oor ekonomiese geografie. So vraag 2 is heeltemal net ekonomiese geografie. Weereens, uit 2.3, 2.4 of 2.5, enige een van daai 3, sal jy jou paragraafvraag kry wat 4 maal 2 punte is. Onthou, definisies is 2 punte. Jy kan 2 punte kry of jy kan 2 punte verloor. Goed, deel van hierdie 150 punte 3 ure is vraag 3. 3 ure is te lang, 'n uur is te lang, so ek stel voor, ons spandeer hier 45 minute, dat jy daarom 15 minute het, om weer deur die hele vraestel te gaan. Vraag 3 bestaan uit kaartwerk, hy tel slegs 30 punte, dis hoekom ek sê, spandeer slegs eerder 45 minute aan hom. Tegnieke en berekeninge tel 10 punte. So vraag 3.1 gaan oor tegnieke en berekeninge, wat 10 punte tel. Dan kaartinterpretasie, waar daar vir jou, hulle gee vir jou 'n dorp, en hulle gaan nou
enige nedersettingsgeografiese teorie of enige ekonomiese geografiese teorie gaan hulle dan vir jou van toepassing maak op die spesifieke dorp. Dan die GIS, die geografiese inligtingstelsel, tel 8 punte. So dit gee vir jou 'n totaal van 10 plus 12 plus 8 is dan die 30 punte wat hierdie ene. Moet hom nie onderskat nie, vraag 3 kan jou maak of breek. Belangrike aspekte om op te fokus, lees die vrae met begrip, verstaan wat jy moet doen, verstaan wat die vraag van jou verwag, verstaan baie mooi wat is die inhoud wat hulle soek. Maak seker van die betekenis van die werkwoorde. Byvoorbeeld, as hulle vir jou vra om te antwoord vir of verduidelik die oorsaak van, so om dit te verduidelik hoekom iets gebeur. En baie belangrik, hier moet jy volle sinne antwoord, né? Volsinne antwoord. As hulle vir jou vra om te definieer, wil hulle soek 'n bondige en 'n duidelike betekenis. Van definieer wil ons presies weet wat jy onder daardie woord verstaan. Die ander werkwoord wat byvoorbeeld gebruik word is verduidelik. Om die materiaal wat jy aanbied duidelik te maak, te interpreteer en uit te spel. Nou is daar 'n nuwe metode van vraagstelling en dit is verduidelik waarom of verduidelik hoe. Wanneer jy hierdie vrae beantwoord, moet jy seker maak dat daar 'n faktor en 'n kwalifiseerder is. Verduidelik waarom of verduidelik hoe. Verduidelik waarom buurtwinkelsentrums 'n aantreklikste opsie is vir die ligging van besighede. Sien jy daar is verduidelik waarom. Nou kan jy nie net 'n antwoord gee nie. Jy moet die faktor gee plus 'n kwalifiseerder. Byvoorbeeld, daar's 'n verskeidenheid winkels, dis die faktor. Onder een dak, dit maak inkopies geriefliker, dis die kwalifiseerder. So jy kan nie net 'n verskeidenheid winkels onder een dak. Jy kan nie net dit sê nie. Jy moet sê, dit maak dit geriefliker. So jy moet 'n bietjie uitbrei op jou antwoord. Hoekom? Want verduidelik waarom is daar. Die tweede een is die nabyheid aan kliënte of markte of werknemers. Nabyheid is die faktor. Dan moet jy sê, jy bespaar tyd of koste wat die kwalifiseerder is. Die nabyheid aan kliënte of faktor sodat hulle tyd kan spaar. Dan kry jy die volpunte vir daai antwoord. So onthou asseblief hierdie faktor en kwalifiseerder vraag. Wenke vir paragrawe skryf, vir die skryf van paragrawe. Onderstreep die hoofonderwerp van die vraag. Onderstreep die aksiewoord of die werkwoord. Daai ene wat hulle vir jou sê verduidelik of definieer, dit is die aksiewoord of die vraagwerkwoord. Onderstreep die fokusarea van die vraag. Met ander woorde, dit wat hulle soek, wat is die fokusarea, die hoofonderwerp. Let wel dat partykeer kan hy 2 aspekte hê of kwessies het, wat jy altyd met ander woorde, ekonomies en sosiaal of ekonomies en omgewing. Baie belangrik, jy kan glad nie in 'n puntvorm skryf so jou antwoorde. Nee, jy skryf in volsinne, die een, dan stop jy, dan gaan hy aan. Dit moet so loop. Dit moet 'n sin wees wat jy beantwoord. Volsinne om jou antwoord te verduidelik en moenie feite herhaal nie. Dis kom jy met oorgaan en teruggaan. Moenie dieselfde ding oor en oor skryf nie. Hulle gaan dit nie merk nie. As jy 2 keer herhaal het, gaan hulle die tweede een, hulle gaan nie verkeerd merk nie. Hulle gaan net sê, sorry, jy was besig om te herhaal. Goed, hier is 'n voorbeeld van 'n paragraaf vraag. Stel in 'n paragraaf van ongeveer 8 reëls, maatreëls voor, daar's jou werkwoord, om vloedverwante rampe in informele nedersettings in die eThekwini munisipaliteit te voorkom. So wat is jou werkwoord? Is stel voor.
So wat moet jy doen? Jy moet 'n verduideliking of 'n oplossing voorstel. Jy moet kom met idees wat relevant is. So, stel voor is jou werkwoord. Vloedverwante rampe voorkom. Dit is jou tema. Wat moet jy doen? Maatreëls, dis jou fokusarea. Jy moet maatreëls gaan neerskryf van die hoofonderwerp. Dit gaan oor informele nedersettings. Wat moet jy gaan doen? Jy moet maatreëls gee om rampe te voorkom, soos vloede te voorkom. So, dit is basies hoe jy jou vraag moet dissekteer om seker te maak jy gaan die korrekte antwoord gee. Byvoorbeeld, ek gaan nou vir jou 'n paar antwoorde gee. Informele nedersettings moet na hoërliggende gebiede verskuif word. Dis nie een woord nie. Die volgende paragraaf, die volgende sin. Voldoende dienste moet aan informele nedersettings verskaf word. Met ander woorde, as daar 'n vloed op pad is, moet daar dienste wees aan die mense wat daar, iemand wat hulle help om na beter, hoër plekke toe te gaan, of iemand wat hulle help om die plek te ontruim. Daar moet dienste geskaf word. 'n Doeltreffende dreineringsstelsel moet geïnstalleer word. Met ander woorde, daar moet kanale gebou word, of daar moet stormwaterpype opgesit word. So daar moet 'n dreineringsstelsel, sodat as hierdie water in hulle verskriklike groot hoeveelhede afkom, dat daar iets is wat hulle kan kanaliseer om iewers heen te beweeg. Voorsien sterker boumateriaal. Hierdie mense in die informele nedersettings se boumateriaal moet sterker wees. In steede daarvan om plastiek voor die venster te sit, moet hulle probeer om 'n glas daarvoor te sit, of 'n beter boustruktuur te gebruik, sodat hy 'n vloed kan weerstaan. Of die ander alternatief is, of 'n maatreël is om laagkoste behuising te voorsien, bou vir die mense klein huisies wat hulle kan inbly, voorsien beter infrastruktuur, paaie, pyplyne, dreineringsstelsels, elektrisiteit, enigeen van daai, of toegang tot beter nooddienste. Indien hulle dan nou skade het in hierdie informele nedersetting, mense het seer gekry, moet hulle darm na 'n kliniek toe kan gaan, of daar moet ambulanse wees, of daar moet brandweer wees, enige nooddiens of polisie, om hierdie mense te help wat gebuk gaan onder hierdie ramptoestand, hierdie vloedverwante toestand. Goed, ons kom nou by 'n voorbeeld van die tipe maniere hoe hulle vir julle die vraag kan stel. Die eerste een is 'n kort objektiewe vraag, en die mees algemeenste een wat ons kry, is meervoudige keuse. Hy lyk so: 'n verspreide nedersettingspatroon ontwikkel waar daar een dominante waterbron is, of waar daar 'n oorvloedwater is, of 'n nou riviervallei is, of 'n gemeenskaplike eienaarskap van grond. Gebruik die eliminasie tegniek. As ek haal die uit. 'n verspreiding nedersettingspatroon is een is hier, een is daar, een is daar. Waar 'n dominante waterbron het, as ek hier 'n put het, gaan mense om die put bly, want hulle soek die water. Met ander woorde, dit is nie verspreid nie. So ek kan daai ene elimineer. Waar daar 'n oorvloedwater is, met ander woorde, daar's 'n klomp plekke met water, so hierdie ene bly daar, daai en daar, daai en daar, want oralste is water. Dit is 'n moontlikheid wat reg is, so ek los daai een. Hoor? Waar daar 'n nou riviervallei is, met ander woorde, daar's 'n rivier, hier's hoë berge daar, so almal gaan hier naby bly. So dit gaan definitief nie verspreid wees nie, dit gaan eerder 'n kernpatroon wees. Gemeenskaplike eienaarskap van grond, met ander woorde, 'n gemeenskap, meer as een persoon besit grond, dan gaan hulle ook naby mekaar wees.
So, hierdie ene is ook uit. So, jou enigste regte antwoord is nommer B, 'n oorvloedwater. So, my voorstel aan jou is, maak seker jy gebruik 'n eliminasie tegniek om te gaan kyk watter antwoorde pas regtig nie. Ons kom nou by die volgende vorm, is 'n baie nuwe vorm van vraagstelling. Dis kompleks meervoudige keusevrae. Die volgende fisiese faktore bepaal die ligging van 'n nedersetting. Toeganklikheid tot vervoer, afstand na die mark, relief en vrugbare grond. So, waar gaan jy eerder bly? Dan gee hulle vir jou 'n by A, B, C en D kombinasies van hierdie Latynse letters, getalle. So toeganklikheid tot vervoer, jy kan altyd 'n pad bou. Afstand na die mark, ons gaan altyd daarna kyk. Maar waar gaan ek my nedersetting sit? Ek gaan kyk na relief, is dit plat of is dit styl? Of vrugbare grond, want dan gaan my groente groei, of my gewasse groei. So jou kombinasie wat reg is 3 en 4, as ek na A, B, C en D kyk, is dit nommer D wat die regte kombinasie het. Dit is kompleks meervoudige keusevrae. Dan het hulle die nuwe vorm van kolom A en kolom B. Jy sal sien ek het die beskrywing in kolom A en dan in kolom B gee hulle vir jou Y of Z. Met ander woorde, jy moet kies tussen Y en Z in kolom B. So, die eerste een sê, 'n term wat gebruik word vir ongeregistreerde besighede. Ongeregistreerd. Is dit formeel of is dit informeel? Hy is ongeregistreerd, met ander woorde, hy gaan wees informeel. So, 2.2.1 is Z. Jy skryf net die Z. Kenmerkend van die informele sektor. Wat een van die twee kry jy veral in die informele sektor? Werkers is selfwerksaam, met ander woorde in hulle eie diens, of werkers is in diens van die nasionale onderneming of 'n besigheid. So, die korrekte antwoord hier gaan wees Y. Almal in die informele sektor werk vir hulle self. Rede vir die groot getal immigrante wat die informele sektor betree. Hoekom is daar soveel immigrante in die informele sektor? Is dit oor 'n gebrek aan dokumentasie of beskikbaarheid? Die werk is beskikbaar, dis as gevolg van 'n gebrek aan dokumentasie. Hulle gaan nie in die informele sektor wees as hulle nie 'n regte keuse het nie. 'n Voorbeeld van 'n informele sektor, is dit Pepstores of 'n karwag? Nee, Pepstores behoort aan 'n groot company, so dit is 'n karwag. 'n Voordeel vir verbruikers wat goedere op 'n informele handelaar koop, 'n voordeel vir verbruikers wat goedere by 'n informele handelaar koop, die kwaliteit goedere teen 'n hoër prys of goedere kan teen 'n laer prys. Daar is jou sleutelkonsep. So jou antwoord hier gaan wees Z, laer prys. Rede vir die groei van die informele sektor in Suid-Afrika. Beperkte werk in die formele sektor is beskikbaar of werk in die formele sektor is beskikbaar. Jou sleutelwoord is daai beperk. Die werk in die formele sektor is beperk, so almal gaan eerder na die informele sektor toe. Uitdaging wat die informele sektor in die gesig staar, verskaffing van 'n lae rente lening, dis nie 'n uitdaging nie, dis 'n voordeel, blootstelling aan eksterne weerstoestande, met ander woorde blootstelling aan reën of wind of koue.
So jou antwoord daar gaan wees Z. So jy skryf die vraagnommer neer en dan skryf jy net die antwoord X of Y, Z of Y neer. So, hier kan jy ook 'n rukkie spandeer op hierdie vraag. Dan is daar 'n ander vorm wat hulle dit kan vra. Kies die korrekte woord of woorde uit die tussen hakkies. Skryf slegs die woord of woorde langs die vraagnommer in die antwoordboek neer. Die verspreiding van nywerhede weg van kerngebiede. Inisiatief wat industrialisasie langs hoofroetes bevorder word, ruimtelike ontwikkelingsinisiatief of nywerheidsontwikkelingszones genoem. Nywerhede wat tussen die grondstof en die kliënt geleë is, word wat genoem? Brug of voetloos. Hierdie is ongebonde. 'n olieraffinaderry sal as 'n swaar of 'n ligte nywerheid geklassifiseer word. 'n voedselverwerkingsfabriek, is dit 'n primêre of 'n sekondêre ekonomiese aktiwiteit? Die sektor van die ekonomie wat met navorsing en ontwikkeling geassosieer word, is die tersiêr of kwaternêr. En 'n steenkoolkragstasie, is dit 'n grondstof of 'n markgeoriënteerde industrie? Goed, die verspreiding van nywerhede weg van kerngebiede. Die antwoord hier is desentralisasie. Sentralisasie, almal kom middelpunt toe. Desentralisasie, alles beweeg weg. So daai woord weg moes jou gelei het na desentralisasie. 'n inisiatief wat industrialisasie langs hoofroetes bevorder, is dan nou die ruimtelike ontwikkelingsinisiatief, ROI. Daai hoofroetes moes jou na daai antwoord gelei het. Nywerhede wat tussen die grondstof en die kliënt is, hier is die grondstof, hier is die kliënt, hier in die middel tussen die twee is my fabriek. Dit sal bekend word as 'n brug. Jy moet oor hom gaan eintlik, brug. Jy kan nie oor hom gaan nie, jy moet deur hom gaan. So dis 'n brugindustrie. 'n olieraffinaderry, is dit 'n swaar of 'n ligte nywerheid? Swaar, daar's verskriklike groot masjiene, verskriklike groot infrastruktuur betrokke daar. 'n voedselverwerkingsfabriek, daar's jou sleutelwoord, verwerking. So dit gaan wees sekondêr. Verwerking lei jou na sekondêr. Die sektor van die ekonomie wat met navorsing en ontwikkeling, navorsing is jou sleutelwoord. Hy gaan jou lei na kwaternêr. En 'n steenkoolkragstasie, is hy grondstof georiënteer of mark? Is hy naby die grondstof of is hy naby die mark? Hy's naby die grondstof, want dit is verskriklike groot swaar goed wat vervoer moet word. Jy kan sien, jy kan lekker tyd spandeer en jy kan lekker punte kry hierby. Ons gaan nou kyk na 'n konsep wat baie keer verwarrend is, en dis die verskil tussen 'n kleinskaalse boerdery en 'n grootskaalse boerdery. Kleinskaalse boerdery, lae landbouproduksie. Die boer produseer nie so baie van die rouproduk nie. Dit kan 'n bestaansboerdery of 'n kommersiële boerdery wees. Hy boer op 'n baie kleiner skaal. 'n Bestaansboerdery boer vir homself en sy familie. Hy het 'n ry mielies en hy het 'n ry aardappels en hy het 'n ry kool. Hy boer vir homself. Hy kan 'n kleinskaalse boerdery wees, maar 'n kommersiële boer wat boer met beeste, hy kan nie te veel beeste aanhou nie, melkbeeste. Hy het 'n melkery. So hy het 'n kleiner stuk grond, hy het baie minder beeste want hy kan nie te veel beeste hê nie.
anders gaan die melk vrot word. So dit kan 'n kommersiële boerdery wees op klein skaal, selfs 'n hoenderplaas kan ook 'n kleinskaalse boerdery wees. Hulle dra by tot voedselsekuriteit vir die toekoms. Hulle is baie belangrik. Hulle dra tog by tot hulle verskaf voedsel. 'n Grootskaalste boerdery het 'n hoë boerderyproduksie. Hy lewer verskriklik baie produkte vir die mark. Hy ry trokke mark toe. Dis hoofsaaklik kommersiële boerdery. Hulle het groot plotte grond, groot stukke grond. Hulle werk met masjinerie. Daar kan jy sien, die gewasse is in rye geplant. Dit is net baie groot. Baie belangrik, hulle dra die meeste by tot die bruto binnelandse produk van Suid-Afrika. Goed, kom ons kyk gou 'n tipiese voorbeeld van eksamenvraag. Gee een term wat die tipe boerdery by A beskryf. Die beste beskryf. Grootskaalse boerdery. Hoekom? Ek sien 'n trekker, ek sien 'n windpomp, ek sien 'n lang klomp rye met produkte. So dis definitief groot skaal. B, gee een term wat die boerdery by B beskryf. Dis kleinskaalse boerdery, want hulle kan self werk. Hulle het nie masjiene wat dit vir hulle doen nie. Daai aan of elk van die volgende nederstellings na boerdery tipe A of B verwys. Jy mag dieselfde antwoord vir meer as een vraag gebruik. Hy gebruik wetenskaplike boerderymetodes. Met ander woorde, hy gaan kyk, hy meng sade, hy gaan kyk in 'n laboratorium, kan hy hierdie saad met hierdie een meng, so dit gaan definitief A wees, né? Groot skaal. Hy dra die meeste by tot die bruto binnelandse produk, dit gaan ook A wees, ons het dit gesien. Produseer 'n verskeidenheid gewasse in 'n klein hoeveelheid. Ander woorde, dit gaan B wees. Hy gebruik masjinerie, daar sien ek 'n masjien, so dit gaan A wees. Beperkte kapitaaluitgawe, hy het nie baie geld om uit te sit en uit te spandeer nie. So dit gaan wees B. Gemik op die uitvoermark. Met ander woorde, hy produseer baie goeders want hy wil uitvoer, so dit gaan wees A. Hier kan jy sien, alhoewel hy nou net 6 is, die ander 2 bykom, is dit 8. So jy kan sien hoe jou kortvraag kan lyk. Brongebaseerde vrae, het ek 'n skets, of 'n leesstuk, of 'n prentjie, of whatever, of 'n grafiek. Definieer die term landelike stedelike migrasie vir 2 punte. Daar kan jy sien definieer. Jy kan sien hy tel 2 punte. Volgens die grafiek het die persentasie vlak van armoede met 'n kleiner hoeveelheid in die landelike of stedelike gebiede gedaal. Ons gaan nou kyk vir 1 punt. Hoe het werkloosheid tot hierdie neiging in armoede bygedra? Hoe het die beweging van jong volwassenes na stedelike gebiede 'n negatiewe maatskaplike impak op die landelike gemeenskap gehad? Kom ons gaan kyk na die antwoorde. Onthou ek het gesê, definieer die term landelike stedelike migrasie. Jy moet nou mooi verduidelik wat dit is. Daai woord migrasie
Migrasie beteken beweeg. Ek beweeg van een plek na 'n ander plek. So, mense beweeg van landelike gebiede na stedelike gebiede vir 2 punte. Volgens die grafiek het die persentasievlak van armoede met 'n kleiner hoeveelheid in landelike of stedelike gebiede gedaal. Jy sal sien hierso, persentasievlak van armoede 19,4. Hier kan ek sien jou sleutel. Hier is die vlak van armoede van jong volwassenes wat in landelike gebiede agterbly. Daai hierdie klomp bly agter. Vlak van armoede van jong volwassenes wat na die stede immigreer. Maar ek kan sien al twee het en dis alles landelik. Landelik. Hierdie mense immigreer. So jou antwoord gaan wees landelike. Hoe het werkloosheid tot hierdie neiging in armoede vlakke bygedra? Vir 2 punte. Wanneer mense nie werk kry nie, verloor hulle inkomste. As hy 'n inkomste verloor, kan hy nie in die basiese behoeftes soos kos, gesondheid en onderwys voorsien nie. Hoe het die beweging van jong volwassenes na stedelike gebiede 'n negatiewe maatskaplike impak om die landelike gebied het? Jong mense verlaat die landelike gebiede wat lei tot 'n afname in die werksmag, veral in landbou. Ons nie genoeg mense wat mee daar kan werk nie. Ouers en bejaarde mense word sonder enige ondersteuning agtergelaat en dit kan lei tot sosiale probleme. En baie belangrik, die gemeenskap verloor vaardighede en talent, wat beteken enige ontwikkeling verder word vertraag. Hoe het die beweging nog steeds dieselfde? Dit veroorsaak dat landelike gebiede stadig agteruit gaan en armoede vererger. Sosiale strukture soos gesinspadde en gemeenskaporganisasies word verswak. Partykeer is dit die mans of die broers wat weggaan, stad toe gaan en die swakkelinge bly agter. Jy kan sien hiersoos baie opsies, jy kan net 2 van hierdie opsies genoem het. Ons gaan nou kyk na 'n infografika, ook 'n manier van 'n bron wat hulle vir jou kan gee. Hulle kan vir jou byvoorbeeld 'n teks gee, 'n leesstuk in een bron. Hier gee hulle vir ons 'n kaart en daar gee hulle vir jou statistieke. So in een bron, in 'n infografika, sit ek met iets wat jy moet kan lees, 'n kaart wat jy goed moet gaan soek en hier gee hulle vir jou feite en syfers oor die suikerrietbedryf. Dan's die vraag, wat is die persentasie afname in die aantal suikerrietboere in die laaste 2 dekades? Daar's die leesstuk, daar's die antwoord. Met ander woorde, die antwoord hier kry jy in die stuk. Jy hoef nie eens verder te gaan soek nie. Hy's daar vir 1 punt. So daarvoor moet jy 1 punt kry. Vraag 2. Identifiseer die 2 provinsies op die kaart waar met suikerriet geboer word. Daar's die kaart. Hier kan jy sien landelike gebiede. Hier kan jy sien suikermele, suikerrietboerdery, al hierdie donker areas. So ek kan net gaan kyk daar en daar. So my 2 provinsies is Mpumalanga en KwaZulu-Natal. 2 punte. Jy het sover 3 punte uit 15 deur net na die bron te gaan kyk. Noem 2 fisiese faktore wat suikerrietboerdery in die provinsies bevorder. Dis 'n warm en 'n vogtige klimaat, presies wat suikerriet soek. Hoë reënval of voldoende waterbronne vir besproeiing. Vrugbare grond wat die groei van die gewas ondersteun en 'n lang groeiseisoen sonder baie koue of ryp temperature. Waarom is suikerrietboerdery belangrik vir die klein dorpe en landelike dorpies van Suid-Afrika? Ek wil sê amper die eerste antwoord wat jy moet gee is werksgeleenthede. Dit skep werksgeleenthede vir
iemand wat op die plaas wil gaan werk, of iemand wat in die suikermeele wil gaan werk. Met ander woorde, jy sê eerste een, dit skep werksgeleenthede. As iemand werk het, dra dit by tot inkomste en ekonomiese groei. Daai persoon het 'n werk, nou kry hy 'n salaris, hy kry geld. Wat gaan hy met die geld doen? Hy gaan dit spandeer op kos en klere en 'n huis. Dan ondersteun dit kleiner besighede soos vervoerwinkels en diensverskaffers in die gemeenskap. Daardie mense by die plaaswerker is, hy het vervoer nodig. So nou het ek iemand anders, 'n ander besigheid in die omgewing, wat 'n vervoerbesigheid is nodig om die mense van hulle huis na die werk toe te vat. Wat gebeur? Armoede word minder. Mense het geld. So armoede word minder. Dit hou die dorpe lewensvatbaar en ontwikkeling, aangesien boerdery en verwerking van suiker 'n belangrike plaaslike bedryf vorm. Dorpe is lewensvatbaar. As daar nou baie mense is wat werk, soek hulle dokter. Dan moet daar 'n dokter kom. So hy gaan lewensvatbaar wees. Daar gaan genoeg mense wees om hulle te ondersteun. Verduidelik 3 ekonomiese faktore wat 'n negatiewe impak op suikerproduksie kan hê. 'n Stygende suikerproduksiekoste. Met ander woorde, daai grond wat vrugbaar is, moet kunsmis kry. Daar moet brandstof wees om die suiker te vervoer na die meule toe. Ek het arbeid. Mense soek meer geld. Dit gaan produksiekoste verhoog. Invoer van goedkoop suiker. Dan kry ek daai maatskappye wat suiker invoer van ander lande af. Dis baie goedkoper. Ek gaan eerder vra vir die goedkoper produk as wat ek gaan vra vir die duurder produk. Onsekerheid in die mark en beleide, byvoorbeeld belasting. Suikerbelasting. As suikerbelasting hoër word, gaan die vraag na suiker minder word. Ons wil nie meer betaal. En 'n veranderde regeringsbeleid verminder die winsgewendheid en die stabiliteit in die bedryf. 3, so daar's 2, wat vir jou 6 punte gee. Sleutelkonsepte in ekonomiese geografie, bruto binnelandse produk, die totale waarde van goedere en dienste wat binne die grense van die land in 'n jaar geproduseer word. Jy moet hom net so ken vir 2 punte. Enige iemand in die land wat produseer, 'n Suid-Afrikaanse burger of 'n nie-Suid-Afrikaanse burger. Bruto nasionale produk, daai moet net 'n BNP wees, die totale waarde van goedere en dienste wat deur die permanente burgers van die land in 1 jaar geproduseer word. Let wel, permanente burgers buite die land mag ook werk. In ander woorde, as jy 'n werk kry in Zimbabwe, vorm jy deel van die bruto nasionale produk. 'n Betalingsbalans is die land se finansiële staat wat sy transaksies met die res van die wêreld toon. Handelsbalans, uitvoere minus invoere. Dan moet hy 'n positiewe balans hê. Uitvoere, goedere en dienste wat aan die buiteland verkoop word. Invoere, goedere en dienste wat van die buiteland aangekoop word. 'n Gunstige handelsbalans vind plaas wanneer die waarde van my uitvoere groter is as die waarde van my invoere. Ek voer meer uit waarvoor ek buitelandse valuta kry as wat ek invoer of koop. Wat is buitelandse valuta? Dis die geld wat deur ander lande aan Suid-Afrika betaal word. Dollars, ponde. Ek betaal dan nou dollars of ponde steede van rand, want al die lande het nie dieselfde geldeenheid nie. So buitelandse valuta is die waarde van die geld of die geld van ander lande. Hier is my Maputo korridor. Weereens het ek 'n bron. Watter land word deur die Maputo korridor ruimtelike ontwikkelingsinisiatief aan Suid-Afrika verbind?
Wat was die oorspronklike doel van die bekendstelling van die Maputo-korridor ruimtelike ontwikkelingsinisiatief, soos in die uittreksel vervat? Noem die karre-nywerheidstreek wat die meeste uit die Maputo-korridor ruimtelike ontwikkelingsinisiatief voordeel sal trek. En nou is die antwoord. Watter land word deur die Maputo-korridor ruimtelike ontwikkelingsinisiatief aan Suid-Afrika verbind? As ek die woord Maputo sien, dan moet dit vir jou sê dit is Mosambiek. Maar die antwoord is daar, sodat jy weer eens 1 punt gekry. Wat was die oorspronklike doel van die bekendstelling van die Maputo-korridor ontwikkelingsinisiatief, soos in die uittreksel vervat? Om hulle ekonomie te herbou en handel en beleggingsbande te hervat. Beleggingsinput te maksimaliseer en die doel om volhoubare bande te bou. Goed, nommer 3. Noem die karre-nywerheidstreek wat voordeel trek. Jy kan sien, hier gaan hy, en dan kom hy hier, Johannesburg se naam is hier, dit sê vir my, dit is die Gauteng of die PWV karre-industriële streek. Hoe sal die Maputo-korridor ruimtelike ontwikkelingsinisiatief, ROI, besigheidsgeleenthede vir onderontwikkelde gemeenskappe langs die korridor skep? Dit verbeter infrastruktuur ontwikkel. Hulle bou beter paaie, hulle bou breër paaie. Toename in die volume verkeer, as baie mense wat daar verbyry, so jy kan jou produkte verkoop, baie mense gaan dit koop. Die roete word veiliger, want daar is te veel karre. Jy kan nie sommer iemand hijack. Hoe sal die Maputo-korridor, dit is nog steeds by dieselfde vraag, dit sal entrepreneursgeleenthede bevorder, want al langs hierdie pad kan mense ietsie verkoop aan daai mense wat die korridor gebruik. So jy kan enige entrepreneuriese geleentheid kry. Verhoogde vaardighede van plaaslike mense, die mense moet nou leer om met geld te werk. In ander woorde, jy ontwikkel hulle vaardigheid wat finansiële wiskunde betref. Vermenigvuldiger effek. Die ou wat paaie bou kry geld. As die ou wat paaie bou geld het, wil hy beter huis bou. So ek het nou 'n bouer in die omgewing wat nou 'n beter huis gaan bou. As daai ou huis het, moet hy meubels koop. So dan maak 'n winkel oop wat meubels verkoop. So klomp ander mense trek ook voordeel daaruit. Werkskepping is die eerste antwoord wat jy moes gegee het. En dan bevorder dit handel. Meer mense kan goed verkoop. In 'n paragraaf van ongeveer 8 reëls, hierdie 8 reëls is net 'n riglyn van hoeveel jy moet skryf, verduidelik hoe die opgradering van verskille in infrastruktuur 'n positiewe impak op handel vir die karre-nywerheidstreek gaan hê. Verbeterde spoorweë lei tot goedkoper vervoer van goedere. Verbeterde paaie beteken sneller vervoer, jy kan vinniger daar kom. Die hawe word uitgebrei hier by Maputo en dit moedig invoere en uitvoere van groot produkgoedere aan. Die verbetering van die hawefasiliteite sal die uitvoere verhoog. 'n Meer toeganklikheid deur hawens, paaie of spore verbeter handel. Verbeterde kragtoevoer sal produksie verbeter. Verbeterde kommunikasienetwerke verbeter handelsbetrekkinge. Jy kan met meer mense gesels. Onthou vraag 3 is kaartwerk, so vinnig. Wanneer 'n oppervlakte op die kaart bereken word, word die skaal gebruik om die A, gebied op die kaarte verteenwoordig, oppervlakte in werklikheid te bereken, die gebied op die ortofotokaart te verteenwoordig of die hoogte van 'n gebied in die werklikheid te bereken. Bereken nie hoogte nie.
Ons is nie op die ortofotekaart betrek nie. Dit wys ook nie die gebied op die kaart nie. So jou korrekte antwoord hier gaan wees B. Eliminasie. Bereken die oppervlakte wat in rooi of swart op die topografiese kaart in vierkante kilometer afgebaken is. Hulle gee vir jou die lengte. Hulle gee vir jou die formule. Daar is die rooi blok wat hulle gee. So jy meet die 1 is 3.7. So jy gaan meet nou die lengte. Jy gaan meet nou die breedte. Jy doen jou berekening. 3.7. Dit is die antwoord moet in vierkante kilometer wees. So ek maak hierdie nou kilometer deur dit te maal met 0.5 en ek kry 1,85. Daarvoor kry jy 'n punt. Dan as ek die ander een meet, kry ek 3.3. Ek maal hom met 0.5. Jy kan sien jy kry 'n punt vir die meting. As ek daai berekening gedoen het, kry jy 1.65. Dan maal jy en jy kry dit. So met oppervlakte is dit baie belangrik om te hou. Onthou, jy meet, dan skakel jy om na die maateenheid wat hulle vir jou in die vraag gee, dan maal jy. Moet dit nie andersom doen nie. Die ware peiling vanaf trigonometriese baken 286 in blok B4 na punthoogte 1357 in blok C is. Daar's F, daar's G. So, ek is vanaf F. So, ek sit daar, trek my reguit lyn, jy sit jou gradeboog daar, jy lees af. Dit is of 161, maar nou kan jy ook weet. Hier's 90, hier's 180, hier's 245, daar's 360. So, hierdie lê tussen 90 en 180, so dit kan net wees 161 grade. Dan gee hulle vir jou bereken die magnetiese deklinasie van Odendaelsrus vir 2023. Hulle gee vir jou die verskil in jare, hulle gee vir jou die jaarlikse verandering. Jy moet sê die totale verandering, jy vat daai 10, jy maal dit met 3 jaar, jy kry 30 minute, jy kry 1 punt. Totale verandering, ek gaan kyk wat is dit hier gewees. Dit is 21 grade, 9 minute wes, plus, vir daai plus kry jy punt, jy plus nou daai, so ek sê 21, 30 plus 9 is 39 minute, dit bly 21, so jou antwoord is 21 grade, 39 minute, wes van ware noord, moet nooit hierdie gedeelte vergeet. Verwys na die Pakkisa motorrenbaan in blok B, C en D, C3. In watter grondgebruiksone is die renbaan? Hoe verminder die ligging van hierdie renbaan moontlike omgewingsongeregtighede teen die inwoners van Odendaelsrus? Daar's H, daar is die renbaan. A, dis in die landelike stedelike oorgangsone. Jy kan sien daar is aktiwiteite wat daar aangaan. Hoe verminder dit die moontlike omgewingsongeregtighede? Die afstand tussen die twee plekke minimaliseer die uitwerking van die omgewings. Jy kan ook sê dis ver van die stedelike bewoners. Impliseer jy die afstand. Opsomming, kyk baie mooi na jou vrae, lees jou vrae deur, weet wat moet jy doen, gaan soek die antwoorde in die bronne en baie sterkte met die vraestel. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons sien jou gou weer. Baie sterkte met vraestel.